Ons is vandaag hier bij Christo Kroonje in die Vrede District op die tweede stop van die 2019 Harvest Tour, waar ons die S780 met tracks bekendstel in hierdie gebied. Die S780 met die tracks op sy rygemak in die lande is baie gemakkelijk, maar ek dink traksie en verdichting gaan ook een groot verschil maken op die tracks. Ek dink dis 'n machine wat een moet is in enige boerdery. Op die S780 het ons Combine Advisor ook op, wat die machine homself automatisch stel na verlang hoe die monster gestroop word. Ek dink dit is een baie groot voordeel in die machine. As jy van vanoggend na vanmiddag en weer na vanavond verskil jou strooptoestande en die machine kan homself aanpas om die monster so mooi en skoon as moontlik te hê. Ons het laas jaar begin met Operation Center by ons. Dit is een product van John Deere se kant af wat vir my een moed in my boerdery is. Ons datakaarte word automatisch gestuur tussen die machine na my kantore toe waar ek op die dag en datum besluite kan neem om my boerdery en my besigheid meer winsgewend te kry. John Deere finansiering en John Deere produkte sal ek verseker vir enige iemand ander in die landboubedryf aanbeveel. Ek dink my boerdery wil ek nie graag sonder John Deere produkte bedryf nie. Die doel van die 2019 Harvest Tour is om kliënte meer in te lig oor die tegnologie wat die stroper spesifiek oor beskik. Daar is automatiseringsfunksies, load cells in die graantank wat die graan weeg terwyl die stroper besig is om te stroop, wat kaarte baie meer akkuraat inkleer terwyl die stroper beweeg. Vir meer inligting, besoek gerus jou naaste handelaar of ons John Deere Suid-Afrika webtuiste.